Hierdie episode word met trots geborg deur Saai. Op hierdie week van Buiten Biskuit kry ek 'n goeie vriend Skalkburger om saam met my te kom jag in die Molopo Kalahari. Ons gaan kyk of ons 'n paar kleervariante kan kry, onder andere 'n goue gensbokbal. Skalk maak vir ons heerlike espatadas en ons kry 'n wildstongetjie en 'n mosterdsous op die kampvuur. Daar word lekker musiek gemaak langs die Molopo. En ons jag 'n Olimpiese atleet, Rooi Hartebees rond vir ure. Ek is Anutas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Die sandslang van die Molopo kronkel soos 'n oeroue adder, waar hy Suid-Afrika en Botswana van mekaar skei. In hierdie sanderige wêreld waar 'n gemsbokbul sy maat onder 'n kameeldoring kry. Skalk het opgevlieg van die Kaap af en saam met my gery al die pad tot in die Molopo. Ek het hierdie wonderlike uitnodiging gekry om saam met Adam te kom jag in die Kalahari. Hier op die oewer van die Molopo rivier, grensend tot Botswana. En ek kon nie wag om te kom tot hier waar ons is nie. By die skietbaan ontmoet ons vir Pieter en JP Naip, sy seun. Hey, welkom Adam. Môre, hoe gaan dit? Goed nie jy Adam, welkom hierso. Baie dankie. My seun Jean-Pieter. Jean-Pieter, goed jy. Hallo kinders. Ek hoor julle twee manne was in teenoorgestelde skole. Dis maar 'n bietjie van 'n probleem ding dink ek. Wel, ons is almal albei in 'n gimnasium gewees. Ja, hy was Parel en ek is Paul Roos. Uitsa, uitsa. Baie dankie dat jy ons uitgenooi het om hier te kom jag. Ek het nog nooit op die Molopo rivier gejag nie, so hierdie gaan die eerste keer wees om skalk jy al. Ja, ek was baie naby meer verder af in daar Askamse wêreld. Ah, dit is so pragtig hierso om te dink ons is so ver op in die Molopo, in die pragtige area, die mooi plek wat Piet en hier het. Dit is net fantasties. Ja. Sê vir my Pieter, hoe groot is die area waarop ons gaan jag? Net onder die 8000 hektaar. As jy sien, hier is die grens van Botswana. Pragtig. En ons is die kant is die Molopo. So ons gaan ry en dan gaan ons willebees en gemsbok en hartbees in die goed skiet. Al die lekker ding. Al die lekker ding. Nou Skalk, ek het 'n ding wat ek nie vir my gaste vertel op Buiten Biskuit nie, want ek is bang hulle trek klein koppie en kom dalk nie, maar daar's 'n klein kompetisie op Buiten Biskuit en wat ons gaan doen is jy het 10 sekondes. Ja. Ons tel hom af in krokodille, een krokodil, dis hoe dit gaan werk. Om jou geweer te vat, op die skietstok te sit en so na as moontlik aan die middel van die teiken te kom en natuurlik die ou wat die naaste in die middel is die wenner van Buiten Biskuit. Sien jy kans? Ek sien kans. Ek meen dit is klein geld met teenoor die rugby wat jy gedoen het. Miskien sal ek veel eerder onder in 'n loskram teen die All Blacks gedoen het. Maar jy weet ons is maar wat maar dryf en draai. Jy weet in die enigste tyd wanneer ons draai is wanneer ons meer vorentoe kan dryf nie. So kom ons aanvaar hierdie uitnodiging as 'n bietjie van 'n mal beweging. Hier gaat ons dan nou. Hier gaan ons. Wel, hier staan ons nou. Ek is aangesê, ek het 10 krokodille om teiken te skiet op 100 tree. En kom ons kyk wat gebeur. Is jy reg? Ek is reg. Hier gaat ons. OK. 1 krokodil, 2 krokodil, 3 krokodil, 4 krokodil, 5 krokodil, 6 krokodil, 7 krokodil, 8 krokodil. Die skoot is bietjie laag, maar nie te versmaai onder die 10 krokodille nie. OK, die skoot is bietjie links en onder. Maar daai op 'n dier is 'n doodskoot. Nie 'n klein diertjie nie, met 'n Ek moet hom 'n bietjie beter kom hierso. Dis waar ek gewoond is, maar ek dink ek het hom 'n bietjie getrek. Ek het hom getrek. Ons het verder die gewere ingeskiet en dit was nie lank nie of ons skalk was in die kol.
Op hierdie jaargeleentheid het die mannen besluit dat ons van die bakkie af moet skiet, sien dat het 8,500 hectare plaas is. Maar dis enige rij nie. Hier rijden die mannen deur die gate oor die bome en ons moet maar vasthou in die agterkant. Pieter is in beheer van die voertuig hiervoor en bo alles is ons aangesê, ons kan gaan kyk vir twee gouden bokke. Met een gouden willebees en een gouden gemsbok. En ek moet sê, ek sien baie uit daarna. Skalk, ons het nou by Pieter gehoor. Ons was op een jacht van kleervariant species hier, so, onder andere een gouden gemsbok. Ons is delmers. Ons gaan nou met die goud soek hier so ergens. Dis is een lekker voorreg. Ek het nou nog nie gouden goeders geskiet hier so. Ja, klink amper soos die televisie, dit is Gold Rush, jy weet. Kyk, wat ook al voor die geweer inloop, hierdie is daarom vir helpjacht. Wat ons so 8000 kinders kos gee. Elke dag. Ja, is dit nie fantastisch? En toe denk die tye wat ons lewe, dat mense daai fenomenale project by mekaar het. Absoluut nie. Maar dan moet ek ook sê, ek het nog net enig een van die variante geskiet. Dit gaan vir my ook die eerste keer wees. Ja. Ons sien die gouwe wille beeste, maar hierdie manne is vandag Olympiese atlete. Hulle is lus vir haar. Die gouwe is daar by hulle. Ek sit net vir hom Skalkie trigger cam aan, dat ons kan skoot afneem. Sommige nou al druk dat hy opneem. Als ze daar staan in nou, ik weet niet of jy skoot het, nie. So ons sukkel 'n bietjie op hierdie stadium. En hulle is nou redelijk wakker. En hulle sien vir ons van 'n ver afstand. Ek dink die rede daarvoor is die wind wat opgesteek het vanuit die noorde. Ons kry net nie 'n skietkans nie. Die oomblik as ons min, dan hardloop. Skalk, ons is nou heel môre al besig gewees om hierdie goue mythes rond te jaag in die Kalahari. Ons hulle nog nie gekry nie. Wat is ons plan? Wel, ek dink, jy weet, ons het die Olympiese Spele vir jaar nie. Goud is maar skaars. Goud raak al hoe skaars. Ek dink wat ons nou gaan doen is, miskien moet ons 'n bietjie rooi toe gaan. Ja. Telke bietjie die rooi harte bees nou bietjie gaan soek. Gaan soek, ja. Miskien raak ons gelukkig. Ons besluit om bietjie taktiek te verander en ons ry na 'n ander kant toe waar daar alleen 'n rooihartbees rondloop. Ons kry hom, ons sien hom en toe jaag ons hom, want hy het nie opgehardloop nie, nie een keer nie. Daai bok het nie gaan staan vir letterlik 20 minute lank. Ek het twee keer in 'n provinsiale game van 'n afskop ek die bal gevat en die gegaan vir dit vir drie, van ons inskop. En afskop na my toe, waar ek altyd een driehoek so druk. En dan speel Boet Erasmus tegen Griekwas. Hulle skop in, na ons toe, en die bal is wel verlaag. En hy kom, ek sien hy gaan val tussen die 10-3 lijn en die half lijn. En ek besluit wel, gewoon ek los jam, dan sit ons nou jou skram. En ek gaan af, maar ek krijg die bol nog eens redelijk volspoed natuurlijk opkijk voor mij. Er staan Daan Badenhorst daar. En ek het so met my elmboog uit. Die boelbaar is uit. En ek nok hom weg. God, sien, maak het oop. En ek hardloop los deur. Druk die drie. Maar nou is ek redelijk chuffed met myself. My spanbaat is achterna. En nou kom ek teruggeloop. Nou kom ook Daan Badenhorst van vooraf, maar hy het pijn, jy weet. Kyk even, knap so van my oog hier. Maak so lekker oog, ek maak so. Nou loop ek aan. Moet die rest met sy hoofdpaviljoen so. Yes, en die volgende oor begin hy paviljoen tseer. En ek kap soms so wai vir die paviljoen. Volgende oor gaan die lichte uit. Hoekom het hulle geskree? Toe ek dan voorbij Daan Badenhorst loop. Toe draai hy om. Toe moest het, hy gaan vir my b**ks om. En hulle skree eindelijk vir my, Daan, denk net, hier stap hy op die kaptein terug, hier draai hulle kaptein om, hy kom nou achter my aan. Hulle skree eindelijk vir my te sê, die ou gaan jou b**ks om. Dis nie toevallig, dit is al hierdie vier tanden, ek wil net so gaan sit, toe staan ek op. En toe sê ek vir my, jou b**ks om, ek gaan jou nog kry. Weet jy? Ek speel interessante game wat hulle daai tyd gehad, op Founders Day in Rhodesia, het hulle die Koshaks gehad teen die Impalas. En hulle kies om vir die Impalas.
Ek vir die Goshawks. Het altijd een Suid-Afrikaner gekies. Dit was soos hulle Barbarian span, jy weet die so. Vooraf met een Smit ontmoet en alles. Wat nie 20, 30 minute in die bloody game. Hier sit die trofee hier so. So. Regte vuis knie. Nee, ek was uit om hom te vermorsel. So. As baie keer in jou lewe wat jy agterkom dat jy is eintlik klein en nietig en hierdie is nou een van daai dae terwyl die son so sak in die Kalahari by die Molopo en hierdie pragtige pragtige bos. Ek geniet dit vreeslik. In die son begin sak, het ek gedink dit sal wys wees om vir Adam 'n kans te gee op hierdie gemsmokke wat hier gekom het, so 'n troppie van so 6, 7, 8 pragtige gemsmokke. Daar's veral gemsmok ooi met wonderlike wonderlike horings. So, kom ons kyk wat doen Adam. Daar staan 'n reuse, 'n absolute reuse gemsmok koei. Ek het nog nooit so groot koei gesien. Pieter Naip sê vir my, hierdie ene mag jy maar skiet. Okay, regs voor, okay. Ja, daar's net diere agteraan. My hart klop op my keel. Trek die skoot. Ek het daar. Sy hardloop so 'n paar meter verder. En net om seker te maak, gee ek 'n tweede skoot. Ja. Daar lê die grootste gemsmok koei wat ek in my hele lewe gesien het. Ons het nou laatmiddag goue geleentheid gekry. 'N skoot op 'n gemsmok met die langste horings op 'n koei wat ek nog gesien het. Dis verskriklike mooi horings. Ek het haar effens laag geskiet, maar sy het nie ver kon gaan nie. My tweede skoot het haar neergesit. Sy het seker, ek wil nou nie jok nie, seker 100 meter gegaan en toe sit ons haar neer. Ek is redelik in my skik. Ek bedank vir Pieter Naip. En is lekker om vir hom skalkie by my te gehad het om hierdie oomblik te deel. Hierdie bok se horing sal definitief in my huis hang. Dis 'n voorreg om so 'n mooi bok te kon jag. Pragtig. Die son loop lê agter die randjies en die nag bekruip ons al hoe nader. Nou gaan ons eers 'n bietjie rus vat, want môre oggend kan ons verder jag. Die volgende môre dou voor dag, die lig is buiterig. Strek maar baadjies aan, maar nou is dit Skalkburger se beurt om sy goue gemsbokbil plat te trek. Ons ry in die kamp rond, ons sien die gemsbokke en ons is verbaas dat hulle nie soos gister was nie. Hulle is baie rustiger vandag. Ons is in 'n ander kamp en ons het nou 'n pragtige trop gemsbokke gewaar. Hulle is meer daar na die suide toe. Dis 'n pragtige oggend, geen wind nie. Redelik koelerig en die bokke lyk redelik rustig. Maar daar's 'n bil daar, daar's 'n goue gemsbokbil wat ons geïdentifiseer het en ek hoop ons kan hom kry. Daar's die goue. Daar's die goue. Hierdie goue gemsbokbil is saam met 'n paar ander gemsbokbulle daar. Hulle kyk vir ons van die regterkant af, reg voor die bakkie. Ons sien dit so 250-280 meter skoot. Nou wag ons net vir hierdie bil om uit te kom. Agter daai bos aan. Maar die bil vat sy tyd. My nek is redelik al styf en so laag af sit en agter die skoop inkom. Maar het lyk my die bil kom nou mooi uit. Daar gaan staan hy nou. Skalk kry baie goeie geleentheid op die bok. Die bok staan baie mooi, 45 grade so weg van ons af. Redelik oop weg van die bosse af. En ek dink ek gaan nou my skoot aftrek. Hy lê aan. Hy trek hy sneller en die skoot klap. Die eerste skoot het die bok omgedraai en hy is daar teruggeloop na die bos toe. En net vir sekerheid het ons nader gegaan, baie vinnig, en net die bok 'n tweede skoot gegee en hy is nou dood. Is dit jou eerste goue gemsbok? My eerste goue gemsbok.
denk je, Jean Elbrecht, waar je dat van hoort, niet? Jean is misschien grootste gauwgeems op boer in Zuid-Afrika. Ja, Jean en Piet en Louis. Maar prachtig, wat een prachtige dier. Jezus, dat is een mooi bok, man. Nou, oom, ons doen een ding op buiten buskruid. Dat is een baie mooie oud-Duitse jachttraditie. Wat ons probeert doen is om net een beetje van respect te kweken onder de jachters in Zuid-Afrika in plaats van bloedsmeer in die klas van dinge. En die Duitsers geer die eerbetoning aan het dier, waar hulle takkie in sy mond sit, takkie op sy wond, en die laaste takkie sit hulle in hulle hoed, maar oom het in die hoed aan, soos om achter die oor indruk. Okay. En dan groet mens mekaar met die woorde, Weidmanns Heil, en oom sal sê, Weidmanns Dank, Weidmanns Heil. Weidmanns Dank. Baie geluk, oom. Baie dankie, Arm. In die verlede weet ons allemaal, hierdie goed was verskrikkelijk baie geld werd, en boere het baie geld gemaakt en baie geld verloor ook in die proces. Maar deesda is die kleervariant, is een algemene ding, is iets wat een jachter nou kan bekostig om te gaan skiet. En het oom al kleervariant species geskiet van enige ander? Nee, ek het baie kleervariante gesien help om hulle in die veld in die Kalahari, goue springbokke en dies meer. En kleervariante wat ek voorheen geskiet het, was een wit springbok en jy weet, een swart springbok. Wat betek keer, as jy weet, moest nou groot idee rondom dat het eindelijk een aparte species amper is. Ja. Vooral as jy kyk na die dinges, hoe hulle vel in die smeer lyk. Gouwe geemsbokke natuurlijk baie gehoor oor hulle. Een van die dierste bokke wat in troppe verkoop was. Ja, ja. Jy weet, en hier is een prachtige bil. Jy weet, en ek moet vir jou sê, het is die eerste keer wat ek een van so naby af sien, en met die grein in die horings, jy weet, en hierdie gouwe kopkleer en die prachtige ster, dit is rarig een mooi bok. Dit is een besonderse ding, weet, en ek dink jachters het nou die geleentheid, vooral in Zuid-Afrika, wel net in Zuid-Afrika, om hierdie goeders te kom jag en een bykie van een ervaring te kry. As ek nou reg onthou van wat ek geleer het toe ek jonger was, is sy wetenskapelik of Latijnse naam Oryx gazella, vir een gemsbok. En hulle het een interessante ding wat hulle doen, want ek was een dag by gewees toe Amerikaner een gemsbok gekwees het. En die gemsbok het sy gat in een bos gaan indruk. En hulle het hom gegooi met een klipje om te kyk of hy dood is. En hy is toen nie dood nie, want hy vang toe die klipje met die horings elke keer as hy hom gooi met een klipje. Hulle is verskrikkelijk skerp. En ek dink is een mooie jag gewees. Ek het dit vreselijk geniet. Ja, jy weet nog een interessante ding van hulle. As jy dink in die warm Kalahari, hoe hulle kan hardloop. En hulle is een bok wat jy kan bezig hou as jy hom kwees en die smeer. Hier in hulle neus, het hulle, soos die ook Kalahari-boere sê, maar sê die radiator. En die bloed van sy hart gaan eindelijk dier die neus op na sy brein toe. En dit verkoel hom. Jy weet, en hy is absoluut aangepas, jy weet, Oryx gazelle, om te kan oorleef in die uiterste van omstandighede. En om so ene in die Kalahari te skiet, ek dink. Dit is gepas, nee? Dit is gepas, ja. Dit was baie lekker. Nou, ons kalas, ek seker ons gaan nog een bok of twee kry. Maar ek is bykie honger. Kom, ons gaan maak een lekker tongiekie en een paar wangiekies. Dankie. En hierdie resep is natuurlijk beskikbaar op Marula Media se webtuiste, so gaan kyk uit daarvoor. Ons kalas, ek is bietjie honger na hierdie gejagery. Maar ek wil eers vir jou persent gee. Ons het een borg op buiten buskuit, kan jy dit glo? Die manne van SSG sakke het gereken, jy verdien daarom 'n oordentlike geweersak met jou naam. Yes, like, ek wil net vir julle sê baie dankie. Dit is een groot plezier. En ek sal altyd met liefdevolle herinneringe dink aan hierdie tydsak. Dankie, ons kalas. Dit was heerlik saam met jou. Maar luister, ek het die tannie gebel daar in die Kaap, sy sê vir my, jy het baie talente en een van die talente is, jy is een meesterchef. Is hy reg? As ander mense my help. jy kan sien aan my sessie, jy weet, ek bedoel, hierdie sessie het nie so gekom van niks eet nie, of van sleg eet nie, jy weet, goeie wijn, goeie kos, dit is waar het saam gaan. So van dit gepraat, kyk, ons is nou in een grendelstaat, maar ek voel absoluut niks vir die regering wat niks vir sy burgers voel nie, kom, drink daarop. Gezondheid. Moskalas?
Wat gaan jij vandaag voor ons maken? Wel, ons gaan hier zo met die prachtige stuk ribeye steak. Het ek nou besluit, ons het nou so vir ons lekker stuk blauwdraad gaan kry, want die mannen hier in die Kalahari, jy sien te kort om blauwdraad, hierdie omkamping, sien so nie. Maar ons gaan vandag die blauwdraad een bietjie beter gebruik. Ek gedink ons gaan vir ons een prachtige espetada maak. Espetada is een Portugese ding waar jy eindelijk blokjes vlees en verskynheid van groente en dies meer saam sit. Maar ek kan niks beter dink om te sit en kyk ons om hier oor die koele gaan hang. En die prachtige Botswana in die achtergrond. En ons eie stories van die week herhaal nie. Absoluut, absoluut. Nou, wys vir ons wat jy gaan maak. Right, ons gaan nou begin. Ons het ons hier so. En soos julle kan sien, met sulke groot hande, sny ons nie te fyn nie. Jy weet, ons wil redelike groot, mooi blokkie sny. Kon nie, maar daai lyk nou 'n oordentlike stuk vleis. Kyk, hy marbling aan die binnenkant. Prachtige marbling. Kyk, hy stuk daar. Ja. Die mense by wie ons hier kuier, by Jan Pieter en hy, sy seun JP het inderdaad die maatskappy Kalahari Cuts en hulle is daar in Pretoria en dit is regtig kwaliteit vleis. En weet as jy net kyk hierna, kyk hierso. Jy druk jou vinger regdeur. Regdeur, pragtig sag. Ongelooflik. Nou terwyl oom daar aangaan en sny, het ek vir ons kykers ook 'n bietjie 'n bederfie gebring. Ek is mal oor eet oom tong. Jong, tong is mos een van die belangrike goed van ons in ons lewens met kommunikasie. Maar ek kommunikeer net so goed met my maag. Maar hierdie keer gaan ons 'n wildstongetjie maak. Daai gemsbokke wat ek en oom nou plat getrek het. Gaan ons, soos my oorlede moeder, het altyd hierdie resep gehad, waar jy met 'n mosterdsousie maak. So, sy het nou ongelukkig gesê, Jens sonder nog my die resep te gee, maar ons het 'n resep hier by 'n tannie gekry, wat reken dit kan baie naby aanwees. So, wat ons gaan doen, oom kan haar aangaan met daai dinge, ons het die tongetjies klaar in 'n stoompot gesit, ons het hulle gekook, vir omtrent so 45 minute. Dan, as jy hom nou uithaal, maak hom nou 'n bietjie koud met koue water en so, anders brand jy, want jy gaan daai velletjie moet afval. Van daai velletjie is baie hard en taai. So, wat ons nou gaan doen, ons gaan hulle sny in, wel, basies reepies. Ek wil graag kyk hoe lyk daai goue gemsbok so tong ook. Is dit 'n goue tong? Goue tong. Ja. Dan gaan ons van daar af dit in die pot sit, en dan gaan ons 'n mosterdsousie bou vir hierdie pot. Ok, so wat ons mee gaan begin is 125 ml suiker en dan 5 ml sout gooi. Dat is dit. Dan 2 ml droom mosterd. Dit is sommer die Coleman's blikkies mosterd wat jy in die winkels kry. Op Buiten Biskuit mag ons producte sy name noem. Want hy ou Pieter Pieters het altyd gepraat van die geel sout, wat hy mag jy gesê het aromatie. Ja. Hy mag ons. Dan gooi jy dit by. En die laaste bestanddeel wel vir nou is 25 ml meel. Hier gaat ons. Dit in jou pot en dan voeg ons 250 ml water. Voeg ons by. Dan kom jou natter bestanddele buite nou vir die water. Is mayonaise. Skep dit lekker in. Wit asyn, al gat hy. En dan 125 ml olie. Dit sal nou sommer jy kan nou olyfolie gebruik, is gesonder, maar gewone canola of wat ook al jy in die hande kan kry. En dan, dames en heren, gee hierdie pot 'n lekker roer, om jou mayonaise en al die dinge te meng. Dan sit ons hierdie besigheid op die vuur en dan gaan geniet ons wyn. Maar eers vertel gou vir my, wat het jy hier in die gang? Ek het 'n sulke lekker rowwe skywe gesny, want ek het 'n bietjie eie uit mekaar het gehaal. En op die oomblik sit ek so 'n stukkie vleis en eie en die tomatie by mekaar, en dan gaan ek so klein bykie olyfolie en die oorgooi en bykie vast koriander ook een bykie vast sit, en dan gaan ons omhang oor die vuur, dat hy so amper soos een staanrib so staan en vir ons mooi kyk en mooi raak. Hoor jy, ooms Kallas, daar is een story wat jy my een keer van vertel het, van dat jy een keer geweeg is, jou hande is geweeg, kan jy my bykie herinner oor daai story? Maar die eindelike weegry van my hande het gekom. Meneer Mandela het 'n projek gehad vir die kinderhulpfonds vir Hands of Africa. En ons het allemaal ons hande, is daar 'n brons skietsel van gemaak. En toe is dit opgevuil. Nou my hande was die rugby hande en ek aan my pro are het ek so ene en Baby Jake Matlala was dit en Desmond Tutu se hande was so en
En toen haal my handen die tweede hoogste prijs op die bord. En toen zei ik, ik weet niet, allemaal is yes, maar hier is een baie bekende ou dat Johannes so baie werd is. Toen zei ik, nee, wacht. Dat was die beste koop. Van een rand per kilogram brons was dit die goedkoopste koop. Maar het was een solide koper. Ons kalk daai lyk heerlik. Maar ek moet nou gou eers my laaste bestanddeel hier byvoeg. En is een klein beetje van hierdie, hulle noem het in Engels whole grain, seker maar heel korrel mosterd, Dijon mosterd. Dit lyk heerlik. So ek gee hom so 'n roertjie hier in. Maar ons drink nou wyn hier vandag wat vir my heerlik is in grendeltyd en ek voel soos 'n rebel soos 'n dinge hoort. Maar vertel my 'n bietjie van jou wyne, welbedacht. Hoe het jy in die plaas gekom en so ons is 'n familie. Ek het ongelukkig niks geërf familie, nie. Ek moes dit self koop en dis 'n lang storie terug in 97 het ek welbedacht gekoop. Ongelukkig het nie gelyk soos nou lyk nie. Ons moes baie spandeer om die ou herehuis en alles, maar het was 'n passie vir my altyd gewees. Jy weet die wingerdstok, die grond en dit was eintlik uitgesny in 1820. Uit 'n ander plaas, Driefontein. En die Malan familie was oor 150 jaar met die plaas betrokke gewees. Maar ek het dit nou heeltemal in 'n wynplaas omskep en ek het my eie cricketveld gebou en dit is eintlik ons eerste liefde, my eerste liefde. En ons reeks Welbedag is 'n redelike wye reeks wat hier die wêreld aangebied word. My seun Tian is nou op die plaas en my dogter werk ook in die besigheid en ek sien Skalk deesdae doen wynproe met Dan Nicol op televisie. Hy is dalk op pad, man. Hy is op pad. Hy het nog geen aansoek gedoen vir 'n job nie. Jy weet so as jy wat hy. Ja, daar's altyd 'n leetrekker wat 'n drywer soek, né? Jy is 100% reg. Ou Skalas, hy sal my hart klap as hy kom as hy my hoor. Nou, oom Skalk. Nou wat al wat oorbly is, ons moet hierdie oudjies op die vuur kry. So, ons Kallas? Ja, kan jy proe, so vinnig, so lekker. Jy kan maar proe. Ok, is vat om hier so. Ek gaan sommer die... Baie lekker. En hy poekie? Wil jy het al een keer? Kijk, dit is koningskos, ne? Ons gaan nou nie vir mekaar jok, ne? Raad, ons Kalk. Kijk, ek het nou nog nooit self ook... een chemiesbok tongiekie gehad nie. Maar ons kan seker hier yes, langs die moeder opkoop. Dit lyk lekker. Hy soos het so mooi. Kryf jou daar, vinkie. Daar is sy. Gezondheid. Koningskos. Uit die natuid. My ouma sou trots gewees het op hierdie mosterd. Ek is trots op jou. Dankie oom, dit beteken baie. Manne, ons het nou regtig lekker gejag in die Molopo. Pieter Naip, dit was vir my, ek wil jou handskud. Ek het nog nooit die geleentheid gehad om so groot gemsbok te jag nie. Baie, baie dankie, dit was 'n voorreg geweest. Jy is baie welkom, Adam. Vertel bietjie meer van die WPA. Die WPA is 'n organisasie wat goedgekeur is deur Departement van Landbou, waar wild nou gereguleer word en verklaar was onder landbou dieselfde as beeste, skape en bokke. So dit beteken, 'n boer is nou onafhanklik van die departement van omgewingsake om hulle permit uit te reik. So dit is 'n selfregulerende ding en 'n selfreguleerde basis, 'n stelsel. En ek het SAI en Afriform gevra om ons te help om die ding vir die boere gemaklik te maak. So dit is vir 'n boer, deur 'n boer, vir die voordeel van 'n gewone boer. Yes, dit is iets waarvoor ons al lank op wag. Jy weet, een simpel ding, net om een voorbeeld te noem as wildboer, ons kan nie ons dieren skuif van kamp na kamp as ons wil een teelbul uitruil nie, want ons moet van daar, ons mag nie die N-stof M99 koop nie, en sovoorts. As jylle vir ons hierdie procedure kan makkeliker maak, kan ons weer met wildboer soos een boer moet kan boer. Jou plaas is ongelooflik, dit is een plek waar ons onsself terdeeg geniet het. Hoe lang is jy al hier en vertel my 'n bietjie meer af?
My pa het daar die plaas in 67 gekoop en een stuk grond geweest. En die hele wereld, die Molopo, is maar een rou area. Ons leed teen Botswana grens. En ek het dit by my in 97 gekoop en ek het die plek begin ontwikkel en ons het stadig die plaas toegespan en bees en wild geboer. En my seun het begin help en hy het begin vleis afzet begin vir die beeste as Kalahari cats waar ons vleis naspeer trek en trace doen. Ja. En die goed verouder, wat hy het verouder in 'n gecontroleerde area en precies weet waar kom die dieren vandaan vir die verbruiker. Nou, dit was my voorreg om hier by jou te kuier. Dr. Theo die Jager, altyd lekker om jou te sien en dankie vir jou borgskap vir hierdie episode van Buiten Buskruit via Saai. Dit is baie lekker om saam met jou te werk. Vertel my 'n bietjie meer waarmee is Saai tans besig, want ek weet julle maak roeringe en opslaa in die landboubedryf. Dit is 'n groot voorreg om hierdie program te borg. En het is lekker om hier bij je familie Wildboer se plaas te wees. Kan jij aan enige iets lekkerder indink as hierdie wywende wit savannas van die Molopo, kameeldoring vuurtjie, goeie geselskap, baie goeie wyn en dan om te praat oor die toekoms van landbou. En dis waarmee ons bemoei en saai. Dit is vir ons sleutelbelangrik dat ons projekte loods om die oorlewing van familieboere te waarborg. Ons is op ons eie nou. As ons dit nie self doen nie, gaan niemand dit vir ons doen nie. Ja. En daarom het ons die afgelope tyd ingeklim in die wynbedryf as gevolg van die verbod op die handel van wyn. En dis waar Skalkburger inpas in ons struktuur. Ons het ingeklim in die tabakbedryf as gevolg van die verbod op tabak en die manier hoe die tabakboere seermaak. Ons het betrokke geraak met die papegaaiboere, die duiweboere, en een groot klomp ander bedrywe in landbou, wat allerweë nie sal oorleef, as daar nie iets spesiaal gedoen word om die plek van die familieboer in die bedryf te bevestig en ook te beklein. En ek dink die groot ding, ons sit op die huidige oomblik, een mens kan nie daar voorbij kyk aan die verskriklike tyd wat er komt aan een familie wynboere. Wat die tradities in die jare en massieve kapitaal wat ons industrie neem. Jy weet, om een keller die staat te bou, dis een euro gebaseerde ding van tanke en vate en dies meer. En ek moet sê, met dank aan Saai, jy weet, en wat werkelijk waar uit hulle pad gegaan het om ons te help. En ek dink, ek verstout myself nie om te sê dat ek dink daar is een baie groot waardering onder die Weskaap boere en vooral die wynboere vir die aksie wat ons geloods het, wat ek dink nodig is. En vir die ongelooflike rol wat Theo en François en William en die rest van die saaispan nie wat eindelijk speel, so dat ons voortbestaan kan hê. Ja. Nou, ek weet van een story wat jy eendag vir my vertel het toe ons een concert gedoen het, daar by Jan Engelbrechtse plaas. Na die concert sit ek en Steve Hofmeyer aan tafel saam met Jan en Keir en hier kom oom Skalkburger ingesap. En hy vertel ons toe hierdie story van Henties, net noord van Henties. Sal jy ons daar so ietsie vertel van daai? Ja, daar op Mou 72 was daai ou, myn huisie daar wat later in die kroeg geraak het, weet jy, so mooi kwad gehad. En ons die aand laat gekom, ons sikkel vis gevang, omtrent tot by die Oegap rivier mond. En ek en my kinders en my paar vriende kom toe daar in, en ek slaan my hand so op die tafel, ek sê, vir staters soek ek soveel jegermeisters en so. En die man kyk my hand so en hy sê vir my, meneer, hierdie ronde is op my. Ek sê, hoekom? Hy sê, niemand het al so groot hand op hierdie toonbank neergesit. Uiteindelik kom hy later met so groot vet koukie pen. En hy sê, jy moet nou recht opstaan en ek moet my hand so in die muur sit. En toe trys hy my hand nou so af so, my vingers en so. Toe skryf hy onder enig ou wat sy hand so groot is, soos hierdie kan vir nie drink. En so veel soos wel. En omtrent so 5, 6, 7 jaar of 10 jaar later kom ek weer daar so en ek sê, kan ek dit toets? Maar nou is dit al vuil gevat. Jy kan sien hierdie ou aas, vingers en goed ouds wat daar gestaan het. Hulle het later manne toegelaat om op tafel te staan en om hulle hand net daar bo te kry. Ja. En ek sê, wat is daai? Hy sê, meneer,
kan maar proberen, maar hier baie ons hier gekom, maar hulle hand, hulle pas nie by die hand. As jy dit, as jou hand daar pas, dan kan jy vir nie drink vir die rest van die aand. Ek sê, ek bereid om het te kyk, en kyk so. Hy man sê, meneer, wys my weer. Hy sê, vragtig meneer, jy gaan lyk my vir nie kan drink vanavond. Toe sê ek, nee, wel, kyk, dit is eindelijk my hand. Hy sê, meneer, maar ek gaan my elk geval vir jou drank gee. Hy sê, maar kan ons hom net nie oortruis, want hy is bezig om aan val te raak, soos hy is opgevat het. Ongelukkig is hy plek ons nou toe. Dis hartseer. Maar nou daar by mou 14, jy weet die windpomp. Windpomp 14. Daar is my hand nou weer op, en nou gaan die selfde ding nou weer aan, jy weet die hand situasie. Ek sal gaan meet, maar ek kan jou nou al sê, hy gaan nie daar pas. Nou, so van die hand gepraat, Doksiew. Hierdie man met die grote hande is baie vernuftig op een muzikale instrument met die naam van een gitaar. Hy is nogals vernuftig genoeg dat ek Engelse woord wil gebruik, impressed is. So oom Skalas, sal jy nou vir ons die gitaar vat en daarom een liedjie speel hier onder die mooie sterre van die Kalahari in die Molopo? Adam, vir jou, vir die wonderlijke geselskap vandag en die wonderlijke ander geselskap wat ons heeft. Ek doen het nie sommer nie, maar ek sal, soos hulle sê in rugby, ek sal hier van die bank afkom, ek soos die bomb squad, ek sal iets vir jou probeer doen. Ek het vanmiddag gesê wat die Afrikaanse naam van hierdie song is, maar dit kan Adam vir julle later vertel. Maar die Engelse naam is maar Country Roads en ek gedog, Piet, dis maar een song wat ek, weet ons ruip hierdie wonderlijke grijs paaie hier so van julle. En dan vat die mens weg, en eindelijk waar ons sê, sing oor West Virginia, behoort ons eindelijk te sing, die diep moele poe, maar in elk geval, is dit die Engelse song, en ek gaan so. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River, life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like the breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country roads. I hear a voice in the morning as she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down that road, I get that feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, my country roads. Gezondheid. Gezondheid, waar gaat hij? Waarom? Fuck, waarom?